Ja, ons het inderdaad nie Lykfarm Center begin nie. Ons is maar 'n vlagdraer vir 'n projek wat so wat 60 jaar gelede geïnisieer is. Toe 'n klompie ouers wat verstandelik gestremde kinders gehad het, by mekaar gekom het en besluit op om in groepsverband 'n hawe te vind waar daar na hulle behoeftes omgesien kan word. En ons probeer maar net die goeie werk wat histories gedoen is net voort te sit en op te verbeter. Ons inwoners uiteraard kry nie skoolopleiding nie. So ons moet hulle altyd probeer intellektueel stimuleer. En dit geskied in verskillende fasette. Ons het sportdae, ons het danse wat ons hou, ons het paasfeeste wat ons hou. Ons het orkes wat uit ons inwoners uitkom. En dan het ons ook interne aktiwiteite, pottebakkery, ons het 'n kommersiële kombuis, dit is deel van ons finansiële arm, wat ons produkte word van landwyd versprei, wat ons self produseer. Ons het ook die koffie kombuis wat ons Saterdag en Sondag bestuur. En dan natuurlik uiteraard ons landbouinisiatief, waar ons die tonnels het, wat ons uiteraard nie ons mense gebruik as arbeid nie, ons gebruik hulle om hulle te stimuleer, bietjie in die buitelug te kry, bietjie fisiese aktiwiteite aan bloot te stel, maar om hulle soveel as moontlik buite te kry. So ons, in terme van aktiwiteite, is het uiteenlopend. Ons raak ook betrokke by gemeenskapsaktiwiteite. Ons gemaak strande skoon, ons probeer deel word van die gemeenskap waar binne ons woon en waar daar soortgelyke aktiwiteite is, probeer ons ook terug te ploeg in die gemeenskap wat ons uiteraard ondersteun. Ons landbouprojek is totaal is kommersieel en dit word gedryf deur 'n winsmotief. Ons inwoners wat die werk is suiwer vir stimulasie. Ons neem plaaslike mense in diens, hoofsaaklik vrouens, uit die gemeenskap, uit die omliggende gemeenskap uit, hulle raak betrokke en ons het expertise in die boerdery wat aan bestuur staan. Ons verpak self, ons versprei self, ons doen ons eie bemarking. Ons het 'n volle geïntegreerde kommersiële proses begin. Ons is nog nie op groot skaal nie, maar ons is besig om in 'n rigting van groot skaal te beweeg. Ja, ons boer met verskillende kruie. Ons het jou cayenne chilies, jou cherry tomaties, spinasie, al jou frilly lettuces, jou crisp lettuces. Ons het 22 verskillende varieties wat ons hier op die grond het van ons. Ons is so 3 hektar wat ons mee onder buitelande het en ons het so 1000 square meters onder tunnels en in so 1 en 2 shadehouses en so aan ook, ja. Ja, wat ons doen is ons koop saad aan. Ons het ook 'n goeie verhouding met een van ons saailing companies wat ons saailinge supply. Maar aan die ander kant bedoel ons om 'n goedkoper mark in te kry. Doen ons die saai ons self ook. En dan van die saailinge af gaan deur op die regte tye. Winter is dit 'n bietjie langer, maar somer vat dit 'n bietjie ons 'n bietjie vinniger. Dan van saailinge af kom dit land toe, van land af behandel ons dit maar en van daar af gaan dit mark toe. Dis 88 inwoners wat ons hierso het. Ons harte almal lê vir hulle hierso. Ons vir hulle ons wat doen om hulle self sufficient, wil ons hulle laat deurdruk. Dit ons doen dit letterlik net vir hulle. So ja, dag en nag gaan ons harte uit na hulle toe. So ons wil dit definitief net maak werk. Ons suksesstorie is primêr, ek dink dat ons oor 'n tydperk van 60 jaar na
kom ons noem dit hawelose mense te kyk. En ons hou hulle gelukkig, ons gee hulle goeie gesinsverband, ons gee hulle sin in die lewe, ons gee hulle toekoms, wat hulle andersins nie so gehad het nie. Daar is nie 'n ander plek waar jy hulle kan gaan. Maar as ons nou gaan kyk, die initiatiewe wat ons op mee begin het, waar ons begin om kommersieel te begin bedryf, so ons is nie net meer 'n inrigting nie, ons is 'n inrigting met 'n wat nou 'n winsmotief gaan begin kry. En ons boerdery moet vir ons terugploeg, sodat ons beter na ons mense kan kyk en dat ons beter fasiliteite vir hulle kan skep.